Hi, my naam is Pieter Snyman en dit is my dogter Chesney en ons gaan ons oorspronklike liedjie sing, Ou Bakkie. 1, 2, 3. As jy kyk na die berge in die ou skemerlig op die sitplek van my vertroubare bakkie. My vriende klap hul hande in opgewondenheid en wens my geluk na die plek waarna ek sal reis. Ou bakkie vriend van my, ou bakkie ek sal jou kry, jy is die een na wie ek smag, ek sal nooit jou verlaat. Ou bakkie vriend van my, ou bakkie ek sal jou kry, jy is die een na wie ek smag, ek sal nooit, ooit jou verlaat.